Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie week saam met julle te kan begin in gebed. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker naweek gehad en dat julle reg is vir hierdie week wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, in Jesus naam, is dit so 'n ongelooflike voorreg om vanoggend te kan opstaan, liewe Here, en hierdie dag, hierdie week te kan begin in gebed. Dankie Vader dat U ons beskerm het hierdie naweek. Dankie liewe Here vir alles wat ons kon doen hierdie naweek. Dankie liewe Here dat U vir ons veilig gehou het en Here vir die rus wat ons ontvang het, sê ek vir U baie baie dankie. Vader, ek wil ook vandag bid en vra om saam met elke boetie en sissa te wees hierdie dag. Ek bid Here dat wat hulle hande vind om te doen in Jesus naam, mag dit voorspoedig wees. Mag dit suksesvol wees in Jesus naam. Ek bid dat elke persoon sal positiwiteit hê in wat ook al vandag voorlê. Asseblief Here. Ek bid vir krag in situasies. Ek bid vir wysheid Vader in besluite en keuses wat gemaak moet word. Ek vra Here vir goeie moed. Ek bid dat hulle alles sal kan neerlê wat hulle vreugde en vrede wil steel, Vader, sodat hulle hierdie dag kan met albei hande aangryp en die beste kan maak van elke oomblik. Asseblief Here. Vader, vir die week wat voorlê, bid ek vir u hand van goedheid en guns oor elke een. Ek bid, liewe Here, dat hulle net sal voorspoed behaal in hierdie week. Asseblief Here. En mag hulle arbeid sukses behaal. Asseblief Here. Ek bid dat die genade oor elke boetie en sissa sal wees hierdie week. Asseblief liewe Vader. Here, vir vanaand wat voorlê, bid ek dat U vir elke een met 'n soete nagrus sal seën. Ek vra Here dat hulle goeie rus sal inkry, dat hulle onder U hand van rus sal wees. Ek bid Here vir kalmte in elke een se hart. Ek bid liewe Here dat elke gedagte wat nie van U af is nie, stil gemaak sal word in die naam van Jesus Christus. Here, sal U asseblief elkeen ook veilig hou deur hierdie dag. Beskerm elkeen deur hierdie week en ek bid liewe Here vir U hand van bewaking oor elke een vanaand. Dan Here wil ek graag kom bid vir elke boetie en sissa wat hulle verjaarsdag vier. Loof en prys ek U dat hulle nog 'n jaar gespaar is en dat nog 'n jaar voorlê. Vader, ek bid in Jesus Christus naam dat hulle 'n spesiale dag sal hê. Ek vra in Jesus naam vir die mooiste seëninge om oor hulle uitgestort te word. Ek bid Here dat hulle sal getuig van die goedheid van Jesus Christus. Asseblief Here. Vader, vir elkeen wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek dat hulle liefde net sterker en sterker sal word, dat hulle van krag tot krag sal gaan in hulle huwelik. Vader, mag U die rots wees waarop hulle huwelik gebou word. Liewe Here, ek bid dat daar 'n eenheid sal wees tussen mekaar. Kommunikasie, tyd in Jesus Christus naam. Asseblief, liewe Here. Vader, dankie dat ek die voorreg het om tot U te kan bid vanoggend vir elke boetie en sissa. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen.